Just 1, 2. Welkom allemaal. Ik hoop je kan me goed hoor. Hallo, je luistert. Een mic is aan, kan je me hoor? Ja, oom. Right. Ik is nu terug, we gaan oor so 3 minuten beginnen. Is een paar bankers vanavond, of zover. Je moet, krijg je een lekker glasje water of iets, of drink iets. Vanavond is het baie belangrijk. Die werk is, voor de rest van jou, skyn dat stukje op school, is die werk baie belangrijk. Baie punten wat ons gaan doen. Ik ben helemaal niet. Maar moet ik die papieren weggooien? Ja, gooi die papieren weg. Wie is info vanavond? Want dat is een kans dat het ek is. Dit is jij. Oké, okay, is reg om. Is dat right? Blijf my info, ek net weet. Oké, okay, kwaad, dank u. Right, ons gaan begin. So op een manier moet jy jou kop vanavond recht kry. Ek weet, niemand is lis altijd hierdie tyd vir klas nie. En jy kan dat moeg wees. Maar jy moet jou kop om hierdie werk kry, want hierdie werk is belangrijk. Dit is visueel ook, met ander mense verstaan wie aangaan. Oké, okay, titrasies. Gaat ons. Wat is een titrasie? Een titrasie is basis een reaksie tussen een suur en een basis, of kom ons sê een neutralisatie reaksie, om een sout en water te gee. So, wat gebeur is, ons gooi een suur en een basis by mekaar, op een sekere manier, wat ons die titrasie noem, en dan reageer hulle met mekaar, hulle eet mekaar op, en ons gebruik daai feit dat hulle mekaar neutraliseer om either die concentratie of volume van die suur te bepaal in die experiment of die concentratie of die volume van die basis te bepaal in die experiment. So, dit is wat ons doen. So, kom ons begin net gaan hier. Jy gaan meestal met hierdie vergelyking gebruik. Die aantal mol is die concentratie maal die volume. Of die concentratie is die mol gedeeld door die volume, of obviously die volume is die mol gedeeld door die concentratie. Nou, baie belangrijk, jou concentratie is een eenheid is een mol per kubieke decimeter, en jou volume eenheid is een decimeter kubiek. Nou, 1 centimeter kubiek is 1 milliliter, en 1 kubieke decimeter is 1 liter. So, kubieke decimeter en liter is diezelfde eenheid. Dus jy 10 centimeter by 10 centimeter boksie het, wat 10 centimeter is, by 10 centimeter, dan het jy 1 liter.
En as jy 'n boksie het van 1 cm by 1 cm by 1 cm, dan het jy 1 ml. Dis belangrik, want is makliker vir jou om liter en milliliter te dink aan as kubieke sentimeter en kubieke desimeter. Met ander woorde, ek vir jou sê, jy het 250 milliliter en jy moet het convert na kubieke desimeter toe, want dis jou standaard eenheid. Dan kan jy net dink aan, kom ons convert net milliliter na liter toe. O, ons deel het met 1000. So dan is het 0,25 liter of 0,25 kubieke desimeter. Daai twee units is precies dezelfde. Alright, so dis die een ding wat jy moet weet. Jy moet die units weet en jy moet die vergelijking weet. Maar die vergelijking ken jy nou al. Jy het al met konsentrasies gewerk, so dis fine. Konsep. Right, hier sit die trasie. So basis waarop het neerkom is, sien nou maar jy sien iewers in jou juffrou se skynat kas, 'n potjie. En daar is 'n suur of 'n basis in. Sien nou maar soutsuur. Jy sien daar is 'n potjie soutsuur in die juffrou se kas. En jy wil die konsentrasie van daai soutsuur bepaal. Dan doen jy die volgende. Dan gooi jy 'n sekere volume van daai soutsuur in 'n Erlenmeyer fles. Of 'n koniese fles, jy kan kies. OK, sê nou maar jy het afgemeet, jy gooi 100 ml in. OK, dan vat jy 'n basis, in hierdie geval is dit natriumhidroksied. En dan, waarvan jy die konsentrasie weet, ons noem dit 'n standaard oplossing. Een standaard oplossing is een oplossing waarvan jy die konsentrasie weet. So jy weet die konsentrasie. En dan vat jy 'n buret. Nou, 'n buret is net 'n spesiale kraantjie pyp ding, waarvan jy 'n sekere hoeveelheid volume kan uitgooi. So jy begin, jy gooi hem vol by 100. En dan begin jy daai sout, ag die sout die daai basis in jou suur ingooi, drip het in. En dan, voor jy dit begin doen, gooi jy 'n indikator in. Wat is 'n indikator? Indikator is iets wat kleur verander. Sodra hy neutraal is basis. Hy verander tussen sy op 'n sekere pH verander hy kleur. Nou jy gaan 3 indikators moet leer. Jy gaan fenolftalein moet leer, bromtimol blou en metieloranje. Nou dis deel van jou teorie. Ek gaan nog nie veel daaroor praat vandag nie. Hange wat 'n suur en basis by mekaar gooi, kies jy 'n indikator. Die indikator verander net kleur wanneer die reaksie klaar is. En dan wanneer die kleur verander, dan kan jy presies meet die volume van die basis wat jy ingegooi het, en dan kan jy deur 'n vergelyking die konsentrasie van die ding bepaal. Nou ons gaan dit nou doen. So daar is jou indikators. Jy kan maar eers, jy hoef net metieloranje te leer, bromtimol blou en fenolftalein. Jy gebruik net daai 3 indikators. So ons gaan nie daaroor worry vanaand nie. Right, kom ons doen 'n voorbeeld. Right, hier is ook hier. Right, so ons het 'n natriumhidroksied, 25 kubieke sentimeter. Kyk gou wat ek doen as ek hierdie somme lees. Terwyl ek lees, vul ek al my data in. Ek het 25 kubieke sentimeter HCl, dis milliliter, né? Is dit reg? Kubieke sentimeter en milliliter is dieselfde. En sy konsentrasie is 0,2. Kyk gou mooi. Square brackets is shorthand vir konsentrasie. As jy iets in square brackets skryf in skyna of in chemie, dan is dit konsentrasie. So kyk gou, ek het data geskryf 25 ml HCl en die konsentrasie is 0,2. Is in 'n koniese fles gepipeteer en getitreer met natriumhidroksied. Kyk, daar is my natriumhidroksied. Hulle sê 15 kubieke sentimeter of 15 milliliter natriumhidroksied was nodig om die suur te neutraliseer. Ok, kom skryf net gedaai om, en dan nie boor die gegees nie, en die boor die natriumhidroksied. Ons het net 15 milliliter natriumhidroksied of 15 kubieke sentimeter natriumhidroksied gebruik om die suur te neutraliseer. Wat is die konsentrasie van die natriumhidroksied? So daar het ek al my data wat ek gelees daarin gegooi. So hoe hierdie eksperiment lyk is die volgende. Jy het basies, jy hoef hierdie prentjie te teken nie, dit help jou net. Jy het basies 'n koniese flesie gevat. En daarin het jy 25 milliliter HCl gegooi. En die konsentrasie was 0,2 mol per kubieke desimeter. En toe gooi jy daarin natriumhidroksied. En die volume was 15 milliliter. Ek wil by jou weet, wat is die konsentrasie? Nou, daar is twee maniere om dit te doen. Kyk, baie mooi. Twee maniere.
ek beveel die eerste manier aan. Eerste methode. Kom ons sê, methode 1. Julle het nou al dit gedoen by die skool. Dis glad nie moeilik wat ons nou doen. Methode 1 is een gewone stoigeometriese methode. Met ander woorde, jy het dit toe ons stoigeometrie gedoen het, het jy hierdie methode gevolg. So die eerste stap was om die aantal mol HCl te kry. Die mol is die konsentrasie maal die volume. Right. Die konsentrasie van die suur was 0,2. En die volume is liter. So dis 25 gedeeld deur 1000. Ek moet in liter werk. Oké, okay, wat is daai? Calculators. Ek weet nie waar my calculators is. Kom, allemaal tik het in. Allemaal tik het in vanaan. Ek gaan random die vir enig iemand vra wat sy antwoord. En die leen is eerste. Tik in. Hello. Metro Pretorius, na inlichting. Dit is 5 mol 3, 8. Dis 5 mol 10 tot die mag min 3. Mol. Ok. Party van julle het dalk gekry 0,005 mol. Dit hang af hoe jou calculator gestel is, ne? Selle ding. My calculator stel is Helene, hy geef my ongelukkig party keer onnodige wetenskapelike notasie, maar albei antwoord is selfde. Nou gaan kyk ek na my vergelyking wat gebalanseer is. Ne? En dan vraag ek, wat is die aantal mol natriumhidroksied? Enig iemand? Wel, dis 'n 1 tot 1 verhouding. So die natriumhidroksied moet ook wees 5 mol 10 tot die mag min 3 mol. Nee, is dit reg? Julle onthou ons dit. Wie praat met my? Praat, Kayla, praat, Jana. Ok, so dis die aantal mol, wat? Natriumhidroksied ook, hoekom? Dan is die 1 tot 1 verhouding. En dan kan ek net die konsentrasie uitwerk. Die konsentrasie is die mol gedeelde die volume. Ok, so jy kan 5 mol 10 tot die mag min 3 skryf, of 0,005 aantal mol, en die volume van die natriumhidroksied is 15 gedeelde deur 1000, want ek moet met liter werk. 15 milliliter, na liter toe deel ek met 1000, So doen gou daai. En dan kry ons allemaal 0,33 mol per kubieke desimeter. Nou. Hierdie word 'n gewone titrasie genoem. Dis 'n straightforward titrasie. Ons gooi 'n suur in 'n basis by mekaar. Jy moet mooi luister nou. Dit gaan skielik moeilik raak. Ons gooi 'n suur in 'n basis by mekaar en die twee neutraliseer mekaar perfek en dan is dit klaar. Omdat ons beheer hoeveel natriumhidroksied ons by mekaar gooi. Stop ons die kraantjie dadelijk as albei op is of geneutraliseer is. Met ander woorde, daar is nie 'n beperkende reagens nie. Kom ons kyk gaan na methode 2. Ek wil net seker maak, ja? is het DM tot die mag minus 3? Want bo staan daar nie tot die mag minus 3 nie, by 0,2. 0,2. Dus by die heel eerste sin. Ja, dis net shorthand, daai beteken 0,2 mol per kubieke desimeter. Daai square brackets beteken konsentrasie. So daai twee goed is precies dieselfde. Jy gaan nou, as jy nie van daai square brackets aan jou skryf jy net dit. Eindelijk is die net notas, Jack. Hierdie is net notas wat jy maak om die som te verstaan. Ons gaan nog sulke sprentjies teken. Nee. So al wat ek doen, omdat daar min spasie is, skryf ek net hierbo 0,2. En ek weet, dis klaar in die regte unit. Daar. Ek praat van sy eerste sin, van 25. Daar is een tikfout. Nee, ok, dis wat ja, ek sê. Daar is een tikfout, ouwens. Daar moet staan DM min 3. Skies, daar is een tikfout. Cool, dankie Jock. Super sharp. Sorry. Right, cool. Kyk gaan na methode 2. Nou, methode 2
kan jy gebruik as jy 'n gewone titrasie doen soos nou? Ons doen nou, dis 'n basic gewone titrasie en jy het 'n formule daarvoor. Die formule is Na op Nb is gelijk aan Cv op Cv. So eintlik wat hier staan, die mol van die acid, Na beteken acid, die mol van die acid is die konsentrasie maal die volume en dit gedeel ek met die mol van die base wat die konsentrasie maal die volume is. Hier hoef jy nie standaard eenhede te gebruik nie. Jy hoef nie. Kyk gou mooi, want die eenhede kanselleer mekaar. OK, die molverhouding tussen die suur en die basis is 1 op 1. Die konsentrasie van die acid is 0,2. Die volume van die acid is 25 milliliter. Ek gaan nie eens convert nie. Hoekom? Want ek het 'n milliliter bo en 'n milliliter onder en dit gaan mekaar kanselleer. En dan die konsentrasie van die base of die basis weet ek nie. So ek los dit C. Die volume van die basis was 15. En al wat ek doen, ek maal ek oor kruis. 0,2 maal 25 maal 1. So ek maal so oor kruis. Is gelijk aan C maal 1 maal 15. En dan is C net gelijk aan 0,2 maal 25 gedeel door 15. 5 gedeel door 15 is ook 0,33. So dit wil sê die konsentrasie is 0,33. Mol per kubieke decimeter. Obviously, as jy 'n super makkelike som kry, dan is die blou metode makkeliker. Jy hoef niks te convert nie. Maar, jou somme gaan in die toekoms al hoe moeiliker raak, en dan raak die blou metode, like, jy kan nie die blou metode gebruik nie, dit raak te mekaar, en dan moet jy ongelukkig die metode gebruik, want hy is meer logies, en hy help jou deur die som. Jy gaan sien. Okay. Maar vir die meeste van die titrasies wat jy nou gaan doen, kan jy die blou metode gebruik. Ek gaan jou net begin push na goed toe wat die blou metode vir jou nie gaan werk nie, want dit gaan nie straightforward wees nie. Cool, kom ons doen nog 'n basic voorbeeld. Snap gou daai af as jy wil. Ons is nog net besig met basies. Jy het by die skool nog net basic voorbeelde gedoen, hè? Ja, ons het vandag ja. Ons het nog, ek dink dis ook al dit. Ons het nog net hierdie presiese een gedoen. Jy het toch net met hierdie vergelyking gewerk, hierdie ene, hè? Ja, oom. Nee, okay. Ja, oom. Ja. Ons het ook die ander wat jy half die suurse konsentrasie maal suurvolume op basis konsentrasie maal basis volume. Okay. Right. Jy kan as jy juffrou dit maklik gaan hou, dan gaan jy wegkom met die metode tweede heeltyd. Okay, ek gaan heeltyd vir jou albei metodes wys en dan gaan ons een van die tyd by somme kom wat nou nie meer so lekker werk nie. Right. Hier is die volgende. In hierdie trasie kyk nou wat ek doen. Ek skryf data neer. In die titrasie gebruik ons 120 milliliter asynsuur. En dit word getitreer met 100 milliliter kalsiumhidroksied met 'n konsentrasie van 0,15. Gebruik die gegevens en bepaal die konsentrasie van die asynsuur. Met ander woorde, wat is die konsentrasie van die asynsuur? Ons kan weer albei metodes gebruik. Kom ons doen metode 1, wat jou stoigiometriese metode is, wat ek altyd sal voorstel om te doen. En hy is net eenvoudig. Hy sê, kom ons gaan werk die aantal mol van die kalsiumhidroksied uit. Die mol is die konsentrasie maal die volume. 0,15 is die konsentrasie. Info, praat jy? Henry. Hallo Henry. Ja, om. Met wie praat jy? O nee, o, my broer was hier binne gewees. Ok, is reg? Kyk mooi. Reg. Die concentratie is 0,15 en die volume is 100 milliliter, maar 100 milliliter moet jy convert na liter toe, so ek deel het met 1000. En dan krijg ek 0,015 mol. Daar is makkelijk, nee? Ja, cool. Dan gaan ek na my asynsuur toe. Kan jy sien dat die mol in die verhouding 1 tot 2 is? Nou. Sien julle? Ja. Nice. So, ja, die mol daar is 0,015 maal 2. En ek sê vir die juffrou daar nota 2 tot 1 type ding. So, dan maal ek my antwoord met 2.
En dan krijg ik obviously 0,03. So nou het ek die aantal mol asynsuur. En dan kan ek die konsentrasie kry. Die konsentrasie is die mol gedeeld door die volume. En dit is 0,03. Wat is die volume van die asynsuur wat ek gebruik? 120 na liter toe. Deel het met 1000. Moet dit in jou kop doen nie. Laat die calculator die 120 met 1000 deel. Jy maak dalk 'n dom foutjie. En dan verloor jy onnodig punte. 0,25. Mol per kubieke desimeter. Sê vir my, is asynsuur sterk of swak suur? Swak. Tjo, om ek blyk het die geraai nie. Jy het mos die sterk sure geleer, die ander is allemaal swak. Wow, okay. Right. Is dit makkelijk? Ja, kom ons doen het nog makkeliker methode. Methode 2 is die een wat jy nog by die skool geleer het en jy kan gebruik waarschijnlijk vir 80% van al die somme wat jy gaan kry. En dis om te sê die mol van die suur gedeeld door die mol van die basis, is eigenlijk maar die verhouding, is gelijk aan CV op CV. Nou, bo is die acid se goeders en onder is die basis. So wat is die mol verhouding? 2 op 1, ne? Die mol verhouding van suur op basis is 2 tot 1. Die konsentrasie van die suur bo weet ek nie. Die volume van die suur, 120 milliliter. Ek hoef nie die milliliters te verander of die konsentrasies te verander nie. En onder het ek 'n konsentrasie van 0,15 en ek het 'n volume van 100. Dan maal ek net oor kruis. 2 maal 0,15 maal 100 is gelijk aan 120 maal 1 maal C. En dan tik ek dit in my calculator in. Dan kry ek ook C as 0,25. Mol per kubieke desimeter. So die vergelyking metode, die titrasie vergelyking metode is makkeliker. As jy so basic som het, of vinniger. Maar, jy gaan beperkende reagense kry, jy die suur gaan oorbly, dan gaan jy hom weer titreer met iets anders en goed, en dan raak jy som baie nie mekaar. So jy begin met die suur wat 85% suiwer is, dan gooi jy basis by, dan is al beperkende reagens, dan titreer ons het weer met iets anders, en dan kan hierdie vergelyking wat in swart is net nie byhou nie, daar is net te min inligting vir daai ding. Dit werk net nie lekker nie. Right, cool. In die experiment, voorbeeld 2, ons gaan net 'n klein notch opsit. In die experiment is 25 kubieke centimeter, so ek gaan vir my data maak, dis 25 milliliter, van een gestandardiseerde natriumkarbonaat oplossing. Standardiseer beteken net, ons het die concentratie, okay, en daar gee hulle gebruik om 35 kubieke centimeter van een soutsuur oplossing te neutraliseer. Okay, nou voel ek blind, ek weet nie wat die aangaan nie. Kom ons skryf gauw een vergelyking van die reaksie. Skryf gebalanseerde vergelyking van die reaksie. Okay, natriumkarbonaat. Natrium is plus 1, dat is groep 1. Karbonaat is 2 minus. So, ek het Na2CO3. Nou, daar is natriumkarbonaat. En dit is in een oplossing. So, AQ teken oplossing. En daarby sit ek soutsuur, ACL. Right. As een karbonaat en een suur reageer, dan krijg ek een sout. So ek kry natriumkloried. Oeps, daar is ook oplossing. Oplossing. Plus wat? Koolstofdioksied. Plus water. Nou, so daar is een piekie onregverdig om vir jou te verwag om weer vergelyking te skryf. Kom ons balanseer. Daar kom het 2. Daar kom het 2. Nou het ek 2 kloore links, 2 kloore reg. 2 natriums links, 2 natriums reg. Ek het 1 koolstof links, 1 koolstof rechts, ek het 2 waterstoffe rechts, 2 waterstoffe links, en ek het 3 suurstoffe aan albei kante. Good, balanced. Nou gaan ek gaan en my data invul. My experiment is ek 25 milliliter natriumkarbonaat, of 25 kubieke centimeter, as jy wil. En die konsentrasie is 0,1. En my HCl is al 35 milliliter.
Nee, ek wil weet wat is die konsentrasie. So die syfertjies wat ek nou in rooi geskryf het, is net om my te help. Dat ek kan sien wat aangaan. Partykeer teken ons prentjies ook. So as jy goed begin beperkende reagense hê, dan gaan ons prentjies begin teken. Of we gaan nou vir jou prentjie teken. Ok, bepaal die konsentrasie van die sout. Ons is terug by een basic som. So jy mag weer gaan en methode 2 doen wat ek jou geleer het. Methode 2 is N acid op N base is C van die acid, V van die acid op C van die basis, V van die basis. Met ander woord NA is CV. Ek kan nie van dit so skryf nie. Ek, daar lyk vir my te complicated. Ek skryf net CV op CV. En dan is die verhouding 2 op 1 en dan die concentratie van die sier weet ek nie. Die volume van die sier is 35 milliliter. Die concentratie van die basis het ek 0,1 en die volume is 25. En nou maal ek net oor kruis. 2 maal 0,1 maal 25 is gelijk aan 35 C. Tik ga daar in, werk het ek. Die concentratie van die sier is 0,14 mol per kubieke decimeter. Ja, yep. Koos doen dit op die ander manier? Ja, ek het ook gekyk. Die ander manier is om te begin en sê, ek het die natriumkarbonaat het ek. Ek kan sy mol kry. Sy mol is concentratie maal volume. Sy concentratie is 0,1. Sy volume moet in standaard eenheid wees. Sodra jy stoigiometrie gebruik, moet jy standaard eenheid gebruik. So jy kan nie 25 gebruik nie. Ek moet 25 gedeelde 1000 gebruik. Moet nie het anders doen nie. Ek weet jy kan, maar moet het nie anders doen nie. Daar is een rede. Ek sê gewaarheid oor hierdie makkelike somme nie. 2,5 maal 10 to die mag min 3 mol. Of 0,0025 mol. Dit wil sê die aantal mol van my HCl is 2 keer dit. So ek maal 2 in my calculator, kry ek 0, daar is 0,005 mol. En ek sê vir my juffrou, daar is 2 tot 1 verhouding. Nou het ek die mol HCl, dan kan ek die concentratie kry. Die concentratie is die mol gedeelde die volume. En dit is 0,005 en die volume was 35 milliliter. So ek maak het liter toe. 35 gedeelde 1000. Selle antwoord, obviously. 0,14 mol per kubieke decimeter. Die groen methode is baie meer powerful, want as daar enigiets fout gaan, kan ek presentasie syweerhede insit, ek kan beperkend iets stop, ek kan een klomp goed doen, want ek is in beheer van die som. Ek weet hoeveel mola is, ek weet hoeveel goed verander het, bla bla bla. Sien jy? Ok, met ander woorde, kom ons skiep net gauw soen toe, dan wees ek vir jou wat ek bedoel. Sien nou maar, ek vat, ons vat een basic som. Sê nou maar, ek het natriumhydroksied, dit is een basis, en ek gooi een bemakkelijke sier daarby, kom ons sê, soutsier, is lekker, want is die 1 tot 1 verhouding, dit geef my natriumchloried en water. Kom ek verduidelik vir jou, hoekom ek daarvan aan die methode hou. Nou sê ek vir jou, ek het 100 milliliter natriumhydroksied en ek het 80 milliliter soutsuur. Dit gooi ek by mekaar. Ok, die concentratie van die natriumhydroksied is 0,14 en die concentratie van die HCl is 0,35. Nou, eerste een. Ok, ek sê, so ons gooi 100 milliliter natriumhydroksied by 80 milliliter HCl. My concentraties is gegee.
Ek wil weer weet, wat is die concentratie van die reagens in oormaat? Met ander woorde, kom ons kyk net gaan na een prentjie voor ons aangaan met die som. Hier is een fles, en in die fles gooi ek 100 milliliter van my natriumhidroksied, as ek nou ander kleur gebruik het. Skryf het so toe. En ek gooi daarby 80 milliliter van my suur. So, sal jy saam met my stem, dat in die potjie nou, is daar 180 milliliter, ne? So, whatever een van die in die oorblij, gaan nou in 180 milliliter water lê. Daai is 180 milliliter. Dit is voel weird, maar geloof my nou gauw vir nou. So nou gaan ek vir jou vraag, okay, fine. Oh, wat is die concentratie van die reagens in oormaat? Met ander woord, iets is in oormaat. Nee, so jy moet eers uitvind wat die in die oormaat is. So jy moet eers een beperkende reagens kry. Jy kan nie met jou basic vergelyking wat ons net te gewerk het nou. Alfa. Ek luister, Adrian. Oh, ja, maar Rom, ek het gedoog my mic gemute. Dis right. Verstaan jy gaga dat hier iets nou in oormaat gewees? So kom ons werk net gaga uit. Wat een is in oormaat en wat een is beperkende reagens? Kan jy achterkom dat as jy aan die begin albei ouens se mol kan bepaal, ek kan albei reagense se mol bepaal, dan is jy actually wat? In die moeilikheid. Hoekom? Want die som is dan moeilik. So kom ons begin. Natriumhidroksied. Die mol is die concentratie maal die volume. Die concentratie is 0,14 en die volume is 100 gedeeld deur 1000. En daar is 0,014 mol. Right, cool. Ek gaan gauw my soutsuurse aantal mol uitwerk. Julle kan dit doen, julle het miskien net so piekie vergeet daarvan. Die concentratie is 0,35 en die volume... Oh, fuck. Hier is a big problem. Nee, is hier a big problem, is en ek a small problem. 80 gedeeld door 100. Jy kan soms sien, ach, gedeeld door 1000, jy kan soms sien wat hier is in oormaat. Wat is daai? 0,028. 0,028. Ek hou nou nie van daai antwoord. Anyway, mol. Right, wat eens in oormaat? Wat eens beperkende reagens? Kom eens kyk. Jy kan het sien, ek weet jy kan het sien, maar kom ons werk het uit. Kom, haas jy. Haas jy alles in oormaat, ne? Ja, oom. Ja. Die verhouding is 1 tot 1. Ja, oom. So ons maak 1 van hulle x. Ja, oom. 0,02 mol, 8. Dan maal ons oor kruis, dan is x gelijk aan 0,028. So dis hoeveel mol natriumhidroksied ek nodig het. Dit is way te min. Ja. So nou het ek besef, ek het die verkeerde een geraai. So ek doe net my sommiekie oor. Ek sê net, okay, fine, die natriumhidroksied tot die HCl is in die verhouding 1 tot 1. Ek gaan die ene x maak, en dan gaan ek die ene 0,014 maak. Dan het ek 0,014 mol HCl nodig, ne? So dis hoeveel reageer of ek benodig in die reaksie, en dis hoeveel ek het. So, okay, cool, dit wil sê, die HCl is in oormaat, hy is te veel. Kan enige iemand van my sê, hoeveel mol is in oormaat? Die mol in oormaat, is die mol wat ek in die begin het, minus die mol wat ek opgebruik, of reageer. En dis nou op ongeluk precies die helfte, wat ek nou nie wou gehad het, nie. So daar bly oor 0,014 mol. Dis die oormaat. So, wat is die concentratie in oormaat? Die concentratie is die aantal mol in oormaat gedeeld deur volume.
Nou jy mooi kyk. Jy kon nie regtig enigiets wat ons hier reg gekry het deur daai plug and play formule te doen nie. Die mol wat oorbly is 0,014. Die volume van die fles is 180. Daar is 180 ml in die fles gedeel deur 1000. En is 0,08 mol per kubieke desimeter. Dis die konsentrasie van die HCl wat in oormaat is. Ja. So dis nie so moeilik nie. Al wat ek probeer sê is, of probeer wys, is dat sodra die som buite die standaard gaan, dan gaan die plug and play formule, die metode wat ek heeltyd vir julle ook wys, wat ek nie van hou nie, hy werk net nie. En as jy heeltyd gewoond is aan hom, dan is jy nie gewoond om gewone stoigeometrie te doen nie. Gewone stoigeometrie los al die somme op. Right, voorbeeld 3. 4,9 gram swaalsuur, is nog 'n bietjie anders, word opgelos in water. Right, prentjie. Jy gaan ons prentjie. Daar's 'n botteltjie. En daar gooi ons 4,9 gram H2SO4 in. Right, so dis 4,9 gram. En die volume water daar is 0,22 kubieke desimeter. So dis die sommetjie. So ons gooi 'n sekere hoeveelheid, ek gaan net gou hierdie uitkrap want ek is seker ons gaan dit gebruik hê. So daar word 'n sekere hoeveelheid Kijk Adrian, ik ga net jou video stop. Kijk hier zo. 4,9 gram swaalsuur word in 0,22 kubieke decimeter. Of je kan ook sê 220 milliliter water, is dieselfde ding. Maar ik wil nie nou in 'n milliliter werking, ons is klaar die regte unit, water opgelos. Deur die titrasie eksperiment is gevind, dat 0,02 kubieke decimeter van die oplossing genoeg was, om 0,01 kubieke desimeter natriumhidroksied te neutraliseer. Ok, nou kyk gou baie mooi. Hier is ons nog 'n potjie. En in die potjie het ons natriumhidroksied. Ok, watter data het ons van die natriumhidroksied? Ons het 'n volume van 0,01 kubieke desimeter. Dis wat? 10 ml. En dan sê die fonds, uit hierdie pot uit, deur die titrasie is gevind, dat ons net 0,02 kubieke desimeter van die suur nodig het, om die natriumhidroksied te neutraliseer. Ok, so wat het ek gedoen? Ek het 'n groot pot suur aangemaak, van 220 ml. Toe gebruik ek net 'n klein bietjie van die suur, om die natriumhidroksied te neutraliseer. So kom ons vul ons vergelyking in. Ons natriumhidroksied wil ek graag weet wat is die konsentrasie. Ek het die volume 0,01 kubieke desimeter. Ek het ook wat? Ek weet ook hoeveel swaalsuur ek ingooi. Ek het 'n volume, maar ek het nie 'n konsentrasie nie. So nou moet ons baie mooi kyk. Ek kan nou gaan en die konsentrasie van die suur in die begin uitwerk. Nou, so, kom ons sê. As ek nou begin met my swaalsuur, H2SO4, en ek werk die mol uit hierso, of die konsentrasie, ek kan kies. Kom ons werk eers die mol uit. Die mol is die massa oor die molêre massa. Ek wil weet, hoeveel mol swaalsuur gooi ek in as ek 4,9 gram in daai pot ingooi? Die mol is 4,9, die massa is 4,9 en swaalsuur is 2 plus swaal plus 16 mol 4. Tik gou daai in 'n kalkulator in. Kyk of jy 0,05 kry. Ja, dan ek het dit. Nou moet jy mooi kyk, anders gaan jy verdwaal voel. Ek het 0,05 mol in 0,22 kubieke desimeter. Pot. In die blou pot is daar soveel mol. Is dit waar? Hallo? In die blou pot, in hierdie blou pot, het ek 0,22
0,5 mol swaalsuur. Hoeveel mol swaalsuur gooi ek in hierdie experiment in? Kan jy sien dat die verskil daar is 10% of 'n tiende of nee? Jy kan sê, jy kan dit op twee maniere doen. Kom ek vra vir jou wat metode vir jou die maklikste is. Jy kan sê, kyk gou mooi. Ek gaan daai deel met die verhouding. So ek gaan 0,05 mol maal met 0,02 op 0,22. So ek gaan net daai breekdeel van die totale mol ingooi. Dis een manier om te dink aan. Of jy kan sê, ek hou nie van dit, ek verstaan nie wat nou gebeur het nie. Ek verstaan nie as ek 0,05 mol en 0,22 kubieke desimeters, hoekom doen ek hy breek nie? So ek het net 'n breekdeel. Hierdie metode werk op 'n breek, daai bietjie op die totaal. Okay, iemand kan gou daar intik, net vir my antwoord gee. 4,54 mol 10^-3. Yes, 4,5444. Ek gaan so 5 desimales gebruik, maal 10^-3 mol. Dis hoeveel mol ek daar ingooi in my groen eksperiment. Hoekom? Ek het net 'n breekdeel al gevat. Ek het 0,02 uit die totaal gevat. Of jy kan sê, ek hou nie daarvan nie. Ek wil nou gaan en sê, kom ons werk gerie konsentrasie uit. Die konsentrasie is die mol gedeel deur die volume. Dit is 0,05 oor 0,22. Wat is dit? Dit is 0,22727 mol per kubieke desimeter. Dit is die konsentrasie in die blou pot. Nee, maar dit is dieselfde konsentrasie wat ek hier gaan ingooi. So dit is die konsentrasie in die blou pot en dit is die konsentrasie wat ek daar gaan ingooi. En dan kan ek van hier af sê, ek weet dit is 'n baie lang metode die, as jy ander nie vir jou logiese sin maak om die ongelukkige geval. En dan gaan ek sê, dit wil sê die mol wat ek ingooi, die mol is die konsentrasie maal die volume wat ek ingooi. So dis 0,22727 maal die volume wat ek ingooi van 0,02. En dan kry ek dieselfde antwoord as daarbo. So dit het wat ek nou gedoen het. Ek het nou die aantal mol van die suur wat ek in die eksperiment gebruik bepaal. Ek het klaar die mol. Sien jy? Dis metode 2. Ek sal nie dit aanraai nie. Metode 1 is baie makliker. Ek gaan net gou metode 1 weer vir jou verduidelik. As ek hier 'n bak het en daar's 200 ml in. Nee. En dit is, kom ons sê, 1,5 mol. En ek gooi van dit uit. Ek gooi, kom ons sê, 100 ml uit. Hoeveel mol gaan dit wees? Die helfte, nee. So, jy gaan sê 1,5 mol maal 100 uit die 200 ml gooi uit. En dan kry ek 0,75 mol. Dis presies wat ek hier gedoen het. Ek het gesê, uit die 0,22 vat ek 0,02 uit. En ek maal dit met die mol wat daar was, 0,05. En toe kry ek daar antwoord. So 0,05 mol maal die klein bietjie uit die groot bietjie gee vir my daai aantal mol. So dis 'n baie beter metode. En nou sit ek hierso met die som. Ek het nou al die data. Ek het die aantal mol suur en die mol ek kan die mol kry. So in my natriumhidroksied werk nou so, baie maklik. Ek gemooi. Die mol is wat? Dubbel die aantal mol swaalsuur. 4,54 5 maal 10 tot die mag min 3 maal 2, want daar is 'n 1 tot 2 verhouding.
En dit geeft mij 9,091. Mol 10 tot die macht min 3. Mol. Dit is hoeveel mol zoals die 8 is van die basis ek het. En dan kan ik die concentratie krijgen. Die concentratie is die mol gedeeld door volume. Die mol 9,091. Mol 10 tot die macht min 3. En die volume, hoeveel van die volume was daar? 0,01. En dan krijg ik 0,91 mol per kubieke decimeter. Het is vrij hoog, ek sien. Ja, want het is baie laag decimeter. So daar is dit. Ik hoop dit is vir jou makkelijk. Of redelijk makkelijk. Ek gaan nou kyk of jy dit kan doen op jou eie. Snap jy dit af. Screenshot dit. Right, is op je eie. Ek gaan som, ek gaan nie een moeilike goed doen vanavond nie. Ons sal weer aan werk. Ons gaan net stak hier so wees. Ek gaan nou soals salpeter sê. So kom ons sê, ons vat 5 gram salpeter sê. En ons los dit in 120 milliliter water op. Stap 1. Dan 70 milliliter van die oplossing was genoeg om wat 50 milliliter kalium hydroxide op te neutraliseer. Neutraliseer. Wat is die concentratie van die kalium hydroxide? Kijk, geef je een vergelijking. HNO3 salpetersuur gaan met kalium hydroxide reageer om kalium nitraat te vorm en water. En dit slag balanceer. Gou. En jy het 5 minute. Teken een prentje as jy moet. Ek sal vir jou prentje teken. Daar is nie baie mooi prentje nie. Kom ons kyk wie kan eerste die antwoord kry. Right, jy het 4 minute oor. Kyk of jy kan.
Hand op as jy die antwoord het, of jy kan het noem, sodra iemand die antwoord noem, dan begin ons. Sodra jy nie weet wat om te doen nie, steek jy ook jy hand op. As jy die antwoord het, dan kan jy vir my WhatsApp stuur met die antwoord. Moet Kyle laas weer kiek as sy die antwoord. Nee, ek het wat om te doen nie, oom. Oh, damn. Okay, steek jou hand op as jy wat om te doen nie. Dan is allemaal een hand opsteek en kan ek het doen. Arno se handjie het 'n middelvingertjie in. Okay, niemand weet dit. Waar is iemand dit? Ek weet nie hoe dit werk hier, Arno, maar jy wys my 'n lelike handjie. Jessie, Arno. Okay, ons begin. Right, dis nie 'n gewone titrasie nie. Daar gebeur iets. Ons maak eers iets aan. So, kom ons begin net en sê, ah wel, ten minste kan ons allemaal dit doen. Ons kan nou uitwerk die aantal mol, né, van die salpetersuur in die experiment in die begin, né. So die aantal mol is die massa wat ons ingooi, gedeel deur die molêre massa. Ons gooi 5 gram en salpetersuur is 'n waterstof plus 'n stikstof. Plus 16 maal 3. Onthou jy met jou periodieke tabel altyd by jou hê as jy by my klas loop. 5 oor 1 plus 14 plus 16 maal 3. Okay, en dan gebruik jy 5 desimales. Daar is die mol, né? Is dit reg? Ja. Okay. Cool, maar kyk gou mooi. Van, dit is die aantal mol in 120 milliliter, né? Is dit reg? Ja, dis die aantal mol in die heling. Ek gebruik nie alle 120 milliliter. Ek gebruik net 70 uit die 120 milliliter. Gebruik nie al die 120 milliliter. Ek gebruik net 70 af van. So gebruik nie al die mol nie. Gebruik net 70 uit die 120 van die mol. Wat is daai? Maal 70 op 120. Verstaan jy? Dis die breek van wat ek gebruik. En dit is 0,04629 mol. Dis hoeveel ek nou by my natriumhidroksied gaan gooi. Met ander woorde, ek het die aantal mol hierso in die eksperiment. 0,0... Wow, ek sal net mooi skryf daar nie. Ek het 0,04629 mol. Dis hoeveel ek in die experiment gebruik. So kan jy sien, dit wil sê, my kaliumhidroksied, die mol is ook 0,046296. Nee. 1 tot 1 verhouding. So nou kan ek die konsentrasie kry. Die vraag was, wat is die konsentrasie? Die konsentrasie is die mol gedeel deur die volume. Dit is 0,046296 op 'n volume van 50 mil. So 50 gedeel deur 1000. En dan kry ek 0,93 mol per kubieke desimeter. Kom, is dit so hoog? Oe, want is 50 mol. Something's wrong. Tik gou weer daarin. Is daar reg?
Voel je recht hier? Ja, het is recht. Dat is recht. Dat is recht. Dat is recht. Ik weet niet. Tik, kijk of ik een tikfout gemaakt heb. Voel van een klein beetje weg. Nee, man. Want 50 gedeeld door 1000 is maar soos 0,05. Ja, soos dubbel daar, ja. 0,046 is nogal baie. Soos nabij aan 0,05. Ja, oké, is weg. Ek gaan kyk, waar is my konsentrasieprobleem wat so hoog is? Ja, oké, okay, die konsentrasie is redelijk hoog in die 70 mol. Oké, okay, fair enough, is reg. Ons gaan nou volgende keer weer gewone titrasies doen en ons gaan weer aandacht in dit gee. Dit sê julle een van die tyd die toets skryf. Ek wil net gou seker maak, dat is een van die ding wat ek julle maandag moet sien. Skryf julle dinsdag wiskunde of skynat? Ons skryf maandag skynat prakties, maar ons skryf dinsdag. Ja, ons het dinsdag wiskunde, man. Oké, okay, so ek moet julle, ek moet môre of oormôre moet ek by julle uitkom, want ons, ek moet julle maandag sien vir wiskunde ook. Okay, ja, man. Ek moet dit net deel, anders gaan ek vergeet. Oké. Okay. Slaap lekker. Selfde, man. Right, bye-bye. Bye. Bye. Bye, man. Bye.